die toekomst geopenbaar in die licht van Gods eeuwige woord. Omdat die onmiddellijke toekomst voor ons van zoveel belang is, wordt hier die vijfde studie aan de Antichrist gewijd. En steeds blij ons lezen, daar staan geschreven. Kom ons vraag Godse zegen op hier die belangrijke studie. Ons bid, dierbare Vader in de hemel, ons dank u voor die voorrecht om uw woord te kan bestuderen. Leid ons op uw paaien, verlig ons verstande om uw pad helder te zien. Vul ons met uw heilige geest, o God. Geef ons kracht om op daar die weg te wandelen. Staan ons bij in ons individuele nood en problemen en behoeftes. Sla nou uw arms van liefde om ons, o God van ons heil. Amen. Uit vorige studies weet ons dat Openbaring 13 oor twee dieren handel. God het hier die speciale boodskap oor die twee dieren of die twee machten aan ons gestuur op wie die eindes van die eeuwe gekom het. Die dier uit die see, die pausdom, het reeds in die tydperk na Paulus begin verrys in die kerk van God en in 538 na Christus sy troon finaal van die draak gekry. Voor 1260 jaar het hy daarop gesit voordat hy sy dodelijke wond ontvang het in die jaar 1798 na Christus. Die geschiedenis bevestig al hierdie feite. En in daar die tyd verrys die tweede dier uit die aarde uit, namelijk die Verenigde Staten van Amerika. Hier die twee machten het baie nader aan mekaar beweeg die afgelopen dekades. Washington en Rome is die twee belangrijke steden op aarde. Maar hulle volle gesamentlike optrede is nog toekomstig. Ek sê hier die woorde in die begin van 1980. Nou wat sê die tydtafel van God? Gaan Amerika doen voor God optree en met hulle altwee afreken en met die hele wereld waardoor hulle bedrieg is? Kom ons kyk waar daar geskryf staan op die tydtafel van die toekomst. Groot tekens gaan plaasvind vanuit Amerika met die doel om die hele wereld te verlei terug Rome toe. In Openbaring 13 vers 13 lees ons: hy doen ook groot tekens, zodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdaal op die aarde voor die oog van die mense. Dan lees ons verder: Amerika laat die bewoners van die aarde een beeld vir die pausdom maak. En almal wat die pausdom of sy beeld aanbid, ontvang een merkteken op die rechterhand en op die voorhoof, soos dit vir ons hier voorgestel is. Kom ons lees. En hy maak dat aan almal klein en groot, en die rykes en die armes, en die vrymense en die slawe, een merk op hulle rechterhand en op hulle voorhoofde gegee word. As jy nie die merk het nie, sal jy nie kan koop of verkoop nie. Ons lees, zodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. As jy nie een aanbidder van die beeld is nie, gaan die doodsvonnis oor jou uiteindelik uitgespreek word. Ons lees, en dit is omgegee om een gees aan die dierse beeld te gee, zodat die dierse beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dierse beeld nie aanbid nie. In hierdie verse van Openbaring 13 word die toekomstige program van Amerika en die pausdom vir die wereld uitgestippel. In hierdie program is twee dinge baie belangrik. Hulle is eerstens die beeld van die pausdom wat Amerika gaan oprig, en dan tweedens die merkteken wat almal op aarde moet ontvang, of so nie moet jy sterf van honger, doordat jy niks kan koop of verkoop nie. Laastens word die doodsvonnis dan oor jou uitgespreek. Laat ons baie goed begryp, hierdie is die Satanse laaste slotprogram vir die wereld door die twee groot werktuie in sy mag, Amerika en Rome. Ons moet nou uitvind van die beeld en van die merkteken, dis levensbelangrik. Dis nakies,
Dink jy die duivel wil hy ons moet weet wat sy planne is? Gewis nie. Daarom is daar soveel menselike vertolkings van hierdie lewensbelangrike geheime. Maar ons wil nie raai of spekuleer nie, of ons eie opinies daaromtrent uitspreek nie. Ons kan hierdie raaisels alleenlik verstaan deur in die lig van Gods woord te bly. In die Bybel is die sleutels tot elke geheim. Goed, die eerste vraag wat ons dan vra is die volgende. Is die beeld wat deur Amerika opgerig word en dan die merkteken van die Antichrist, is hierdie dinge letterlik of is hulle symbolies? U sal dadelijk met my saamstem dat hier die hele hoofstuk so ver symbolies was. Die twee diere, die see, die aarde, die lamshoorns, die draak, alles is symbole waarvan God ons self die verduideliking gee in sy woord. Daarom moet ons tot die noodwendige slotsom geraak dat hier die beeld en merkteken figuurlik of symbolies moet wees, maar dan wel symbole wat ons kan verstaan uit die skrif. Ons is oorspronkelijk na Gods beeld geskape. Dit beteken dat ons Gods beeld dra. Hoe? Ons praat soos hy, ons dink en doen soos hy. Dit is immers van meer belang as die uiterlijke ooreenkomst is. Want kyk, al die mense lyk toch ook verskillend, nie waar nie. Wat is dan 'n beeld van die pausdom? Dit moet 'n organisasie wees wat op dieselfde beginsels as die pausdom werk. Dit dra Romeinse beeld. Gevolglik moet dit 'n godsdienstige organisasie wees soos die pausdom. Tweedens, moet dit soos Rome diktatoriaal wees. Dit wil sê wat hy sê op geestelike gebied is absoluut en finaal. Derdens, moet dit leer soos Rome, dat terwille van die gemeenskap se welsyn, diegene wat nie buig en gehoorsaam nie, gestraf moet word deur die gesag van die staat, wat met die kerk ten nouste saamwerk. Met ander woorde, vriende, die beeld van Rome is 'n godsdienststelsel, wat deur die wette van die staat ondersteun en beskerm word. Dit is 'n kerkorganisasie met politieke magte soos wat Rome deur die eeuwe heen gehad het. Die wesentlike aard van die pausdom is en was nog altyd, glo wat ek glo, doen wat ek sê of so nie, daar is die brandstapel en die folterkamer. Die beeld wat Amerika, as bolwerk van die protestantisme, vir Rome gaan oprig, kom dan neer op 'n godsdienstige of kerklike organisasie of raad, in die protestantse wêreld, wat soos Rome en saam met Rome gaan optree, doen soos Rome of lei die gevolge. Die protestantse kerkorganisasie sal die staat kry om sy dogma op ander denkendes af te dwing. Staat en kerk sal verenig in Amerika, godsdienstvryheid sal verdwyn en die wat nie saamgaan nie, sal gelikwideer word. Let asseblief aandagtig op die volgende woorde. Wanneer Amerika godsdienstige wette gaan maak, wat sal neerkom op gehoorsaamheid aan die Rooms-Katolieke Kerk, en die protestantse wêreld kry om hom heelhartig hierin te volg, sodat vervolging en die doodstraf uitgespreek gaan word, teen diegene wat Amerika nie hierin volg nie, dan kan gesê word, dat 'n beeld vir die pausdom opgerig is, waardeur hy al sy vroere magte herwin het. Gebeur hierdie dinge, vriende? Juig die bose leerskares in triomf. Kom ons kyk bietjie hoe die aarde dan daaruit sal sien. Ons stel het voor as 'n sirkel. Hier sien u dit voor u. Volgens Openbaring sal die grootste deel van die wêreld die Antichrist volg. Hulle ontvang sy merkteken. Hier afgesonder van die populêre beweging waarin daar groot wonders en tekens plaasvind en die Satan rondgaan as 'n tweede Christus. Hier in die hoek gedryf as het ware is die klompie gelowiges wat getrou aan God is en wat weier om die merkteken te ontvang. Later volg daar 'n studie oor die merkteken. Ons sal dit baie deeglik moet bestudeer. Maar nou, Amerika neem die leiding.
Die woede en haat van die hele wereld wordt op hierdie klein klompie getrouwes aan God geconcentreerd. Hulle is die sondebokke, die oorzaak van alle rampen en teespoed, sal haar gesê word. Hulle word beswadder, verkleineer en geblameer vir alles wat verkeerd gaan op die aarde. Dit is beter dat hulle sterf, as dat die hele aarde vernietig word, sal gesê word. En wat moet met hulle gedoen word? Punt nummer 1. As hulle al starrig weier om saam te gaan met die rest van die wereld, word sancties en boycotte teen hulle toegepas. Hulle moet van ellende omkom. Onthou u, hoe God vir Elia by die spruitkrit gesorg het, toe die koning gesoek het om hom dood te maak, omdat hy geblameer is vir die droogte en ellende in Israel. Ons kom by punt nummer 2. As hierdie gelowiges nog koppig voortgaan in hulle rebellie, is hulle skuldig aan hoogverraad teen die mensdom en hulle moet uitgewis word. Hierdie doodsvonnis oor die kinders van God, vriende, sal die begin van die einde van alles wees. Luister, die uurglas van die wereld het dan feitelik leeggeloop. God kyk na die aarde. Die uur het gekom dat Jesus persoonlik tussen beide tree om sy volk te verlos van hulle vijande. Dit is Armageddon. Die toekomstprent lyk nou min of meer so. Amerika beweeg nader en nader na die postdom toe. Die Vatikaan en Washington word die twee belangrikste stede op aarde. Wanneer Amerika sy veelgeroemde grondwet van vryheid gaan repudieer en wette maak om soortgelyke leerstellings as die van Rome af te dwing op die wereld, weet ons die einde van alles is voor die deur. Wanneer die doodskreet uiteindelik uitgevaardig word teen hulle wat aan Gods woord getrou bly, het die mensdom reeds finaal sy besluit gemaak. Die genade deursluit, jy het die merkteken van die dier, of jy het het nie. Vir Gods volk sal het een tyd van benauwdheid wees, soos daar nog nooit op die aarde gewees het nie. Heel waarskynlik sal hulle soos Elia na die eensame plekke van die aarde toe vlug, waar God hulle sal onderhou. Die hele wereldse woede het teen hulle gedraai. Kom ons kyk nou weer na ons sirkel wat die aarde voorstel. Ons wonder wat die lot van die twee groepe mense gaan wees aan die einde van die wereld. Kom ons kyk eers na die klein groepie wat aan God getrou sal wees. En ons mag nie anders as deel van hulle wees nie, is het nie waar nie? Openbaring 15 vers 2 vertel ons wat hulle lot gaan wees. En ek het gesien iets soos 'n see van glas gemeng met vuur, en die oorwinnaars oor die dier en oor sy beeld en oor sy teken, oor die getal van sy naam, het ek by die see van glas sien staan met sieters van God. Dank God, daar sal oorwinnaars oor die dier wees. Liewe mede-pelgrim, het Johannes ons en ons kinders en ons geliefdes ook daar by die see van glas sien staan met die sieters van God in ons hande, het hy? Goddank, ons kan nog kies. Die genade deur het nog nie gesluit nie. Maar wat van hulle wat die merkteken van die dier ontvang het? Die toekomstprent vir hulle is pik swart. As iemand die dier en sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoofd of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wijn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En dan lees ons verder in hoofdstuk 16, en ek het 'n groot stem uit die tempel aan die sewe engele hoor sê, gaan gooi die skale van die grimmigheid van God op die aarde uit. Toe gaan die eerste een weg en gooi sy skaal op die aarde uit, en kwaai en bose swere het aan die mense gekom wat die merk van die dier gehad het en sy beeld aanbid het. Na hierdie eerste vreselike plaag volg nog 6 engele met hulle plaag, die een verskrikkeliker as die ander. Met die 7de plaag is dit universele pandemonium. Die wereld kyk op en sien Jesus in groot krag en heerlikheid op die wolke van die hemel afkom. Die postdom
Amerika en die wereld word saam met die Satan betrap in hulle oorlog teen God. Opsommenderwys sien ons die toekoms gebeure dan so. 1. Amerika maak godsdienstwette in ooreenstemming met die van die pausdom wat die ware aanbidders van God nie kan gehoorsaam nie, omdat dit strijdig is met die uitdrukkelijke woord van God. 2. Teen die kinders van God volg een boycott, sodat hulle nie mag koop of verkoop nie. Dit is wereldwijd. 3. Die kinders van God volhard in hulle weiering en die doodsdekreet word uitgevaardig om al die gehoorsame kinders van God op een oomblik te vernietig. Hulle word dus vol vry verklaar op die aarde. 4. Wanneer dit lyk of die Satan die oorhand gekry het deur sy werktuie, die pausdom in die Verenigde State van Amerika, gryp God in ten behoeve van sy volk. Jesus kom om sy volk te verlos. Hulle is verseël as sy eiendom, omdat hulle aan hom getrou was. Jesus kom self terug na die aarde toe, om hulle te kom uitruk uit die mag van die Antichrist. Die berge sien u en bewe van angst, een wolk breek storm voorbij, die wereld vloed verhef sy stem, steek sy hande omhoog, die son en die maan bly in hulle woonplek, by die lig van u pijle wat voorbij skiet, by die glans van u flikkerende spies. In grimmigheid betree u die aarde, in toren dors u die nasies, u trek uit tot redding van u volk. Wat er vreselike uur vir hulle wat God nie ken nie, maar wat er uur van triomf vir hulle wat hom ken. Lieve vriende, wat er skok gaan dit nie vir miljoene mense wees nie. Hulle het gedink hulle ywer vir God, en hier word hulle deur God betrap, waar hulle met die wapens in hulle hande staan teen sy kinders. Nou eers besef hulle, wie die antichrist en wie die ware gelowiges is. Maar dis te laat, en terwyl die aarde bewe voor Jesus met sy tienduisende en duisende van magtige engele, vlug hulle hals oor kop na die berge toe en hulle skreeu, val op ons en bedek ons van die aangezicht van hom wat op die troon sit, want die uur van sy toorn het gekom, en wie kan bestaan? Wie kan bestaan, behalwe die getrouwe, die vervolgde kinders van God? Jesus stuur sy engele uit met harde trompetgeklank om hulle te versamel. Die graf te gaan oop en die ontslape kinders van God staan onverganklik op. Juigend gaan al die verlostes met hulle Jesus na die wonings toe wat hy vir hulle berei het in die hemel. En die godlose, hulle lê soos mis op die aarde. Daar is niemand om hulle te beklaag of te beween of te begrawe nie, sê die Bybel. Die kaper van hierdie aarde, die Satan, is gevangen geneem en opgesluit. Die aarde rus na hierdie vreselike slot gebeure. Vriende, wanneer ons aan die toekoms dink, word ons soms bang. Sal ons al hierdie dinge kan deurmaak? Kom ons hoor wat Gods woord ons toeroep in hierdie dae. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is een skild en panser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nacht, vir die pijl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar duisend aan jou sy, en tienduisend aan jou rechterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oe sal jy dit aanskou, en die vergelding van die goddeloze sien, want u Heere is my toevlug, die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaakt. Geen onheil sal jou trek, en geen plaag na by jou tent kom nie, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee, om jou te bewaar op al jou weer. Hoe prachtig hier die beloftes van God. Rome,
Amerika en die duivel is die drie wat die kinders van God wreed gaan vervolg. Maar wie staan by die kinders van die Here in hulle stryd teen hierdie magte van die hel? Daar is die Heilige Gees en die engele wat hulle sal beskerm, hulle van voedsel sal voorsien, soos hulle vir Elia kos voorgesit het, toe hy mismoedig deur die vervolging in die woestyn onder 'n besembos gaan lê. Hy het gebid dat hy liever moet sterwe, min het hy geweet dat hy lewendig hemel toe geneem sou word. So sal het ook wees met die kinders van God. Hulle word vervolg en verjaag, maar hulle behou hulle onwrikbare geloof in hulle Jesus, wat sy lewe vir hulle afgeleid. Hulle weet, Jesus het op hulle staat gemaakt om hier die vesting in die heelal te hou, in die laaste en felste en krachtigste aanslag, wat die vijand ooit teen God en sy regering kon loods. Hulle het getriomfeer in Jesus' kracht. Hulle het aan Jesus vastgehou deur alle moontlike en onmoontlike beproewinge en teisteringe, en hy het hulle nie teleurgestel nie, en hulle het hom nie teleurgestel nie. Hulle het die vesting vir God behou. Dank God. Daar was deur die geskiedenis altyd die getroues aan die Here. So was het met die vloed. Net 8 siele tussen die Satan en algehele oorwinning. Maar aan God bly hier die 8 getrou. Vir 120 jaar verduur hulle die Satanse hoon, maar hulle swig nie, en toe al die goddelose sterf in die toren van God, toe ry hulle paarkies veilig oor die hoogtes van die aarde. Haman het 'n bevel van die koning van die Meders en Perse gekry om die hele volk van God op een dag uit te delg. U onthou die verhaal, maar wie het in sy pad gestaan? Die prachtige meisie Esther en haar oom Mordegai, en deur hulle dapperheid word die volk van God verlos. Vir 1260 jaar, dis 'n baie lang tyd per daarie, het die Satan deur die Rooms-Katolieke Kerk alles in sy mag gedoen om die getroue kinders van God geheel en al te verdelg en hulle naam van die aarde af uit te roei. Hoekom het hy nie in sy doel geslaag nie? Omdat daar altyd diegene was wat aan God getrou was tot die dood toe. En so sal het weer wees in die stryd waarin ons vinnig beweeg. God sal sy getroue kinders hê. Johannes sien hulle in die hemel by hulle Jesus as oorwinnaar staan. Die sieters van God is in hulle hande. Ek wens ons kon hulle hoor sing. O, wat er gejuig sal daar in die hemel wees. Hier die manne en vrouwe en jongmense en kinders is die helde en die heldinne van die heelal. Hulle het die vesting van God gehou teen die gekombineerde magte van die hel en die hele aarde, en hulle het oorwin. Sal ons by die see van glas staan met die sieters van God in ons hande? Ons besef hoe ellendig en swak ons is, maar ons oë is meer en meer op hom gerig. Jesus sal ons bystaan. Hy sal ons help. Hy sal ons krag gee as die dag aanbreek. In die laaste loopgraaf, wanneer al die magte van die hel op ons sal losbrand, sal hy by ons wees, saam in die loopgraaf by ons, saam in ons lyding, saam in ons angste, saam in die worsteling totdat die rooi dag kom. Vriende, sal ek en jy by Godse volk wees, of sal ek en jy by sy vijande wees? Hier mag ons nie verkeerd kies nie, want hier kies ons vir die ewigheid, vir God of teen God, by God of weg van God af, vir ewig. Kom ons bid. Dierbare Jesus, ons wil getrou aan u wees. U oë kyk na ons. U het niemand anders om u naam hier te verdedig op die aarde as ons nie. Eendag sal ons besef wat voorreg ons in was om u kinders te wees in hierdie laaste worstelstryd van die wêreldse geskiedenis. Help ons om nie te vrees nie, o Heere. Bly by ons, totdat ons by u die oorwinningslied sal aanhef,
Halleluja, loof die Heere uit die hemele, loof hom uit die hoogtes, loof hom oor sy machtige dade, loof hom met helder symbale, loof hom met klinkende symbale, laat alles wat asem het, die Heere loof. Halleluja, amen.